Michelle het gewaarsku teen stormweer in die noordooste Woensdag en wow, ek het gesien daar was 'n hele paar ewige storms met swaar reën en haal in dele van Limpopo, Gauteng en Mpumalanga. Nou as ek hier om vir julle te sê, die stormweer skuif so bietjie meer weswaarts Donderdag en Vrydag as gevolg van 3 weerstelsels, so hier is die voorspelling. Donderdag het ons 'n trog in die laer vlakke van die atmosfeer wat strek hier oor die weste van Suid-Afrika. Hy gaan eintlik soos 'n pomp wees wat baie van hierdie vog gaan suig van die trope af hier oor ons buurland en dan later hier oor dele van die Noord-Kaap, die Karoo en dan gaan hierdie bandreën en donderbuie strek oor die westelike binneland tot in die Oos-Kaap. En veral Vrydag onder daai bandwolke verwag ons 'n swaar reën wat kan lei na vloede, so asseblief wees versigtig met 'n front wat ook die Wes-Kaap bereik. Nou Donderdag gaan meeste van die storm weer opklaar in die noordooste, maar dit is steeds bewolk met hier en daar 'n ligte reënbui en dan gaan daai trog storm weer afbring oor ons buurland, veral Namibië. Hulle het die reën nodig en dele van die Kalahari gaan ook later verspreide donderstorms kry met enkele donderbuie wat al klaar kan beweeg oor die noordooste van die Oos-Kaap en die Vrystaat, waar ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir moontlikheid van hewige storms en ook sterk winde wat gaan optel hier allangs die kus van die Oos-Kaap. Hulle gaan noordoos waai en ook onstuimige see allangs die kus. Dan is dit winderig aanvanklik hier oor die binneland en dan later gaan 'n noordewind optel oor die westelike sentrale gebiede. Dit is presies waar die weerdiens 'n hoë brandgevaar in plek het as gevolg van die baie warm, droë en winderige weer. Ons kan sien die temperature gaan vinnig styg Donderdag. 37 in Worcester, 38 in Robertson en 'n baie warm 31 in die moederstad. 'n Sonskyndag. Dis bloedig warm in dele van die Karoo en die wind gaan optel. So dit gaan 'n hoë brandgevaar gevaar wees vir daai gebiede. So asseblief wees maar net versigtig. 39 in Graafrenet. Dis heel wat warmer al langs die suidkus en die tuinroete. Temperature bereik so die bo 20s. Dan in die Oos-Kaap kan ons ook sien daai noordewind gaan optel daar oor die noordelike gedeeltes met enkele donderbuie wat later, heel wat later gaan beweeg oor Aliwal, Noord-Kwa en in daai omgewing, maar dit is veral daai noordoostewind wat gaan sterk waai allangs die kus met onstuimige see. In KwaZulu-Natal het ons aanlandig vloei wat steeds wolke hier en daar inbring en 'n ligte reënbui, maar hoofsaaklik sal dit gedeeltelik bewolk wees, temperature so in die middel 20s. Selfde vir Mpumalanga, bewolk aanvanklik, later sal die wolke so 'n bietjie opbreek hier en daar met 'n 30% kans vir 'n reën of 'n donderstorm wat kan opsteek hier in die omgewing van Secunda, Emalahleni en Emakazeni. In Limpopo is dit bewolk aanvanklik met motreën allangs die oostelike plateaurand, hier en daar 'n ligte reënbui, maar hoofsaaklik sal dit 'n droër dag wees vir Limpopo. In Noordwes is dit 'n winderige oggend en dan later raak dit warm tot baie warm met eers heel wat later 'n paar storms wat kan beweeg oor die weste. Dan in die Noord-Kaap gaan daai wind lastig waai en hy gaan fris tot sterk waai teen tye. Ons het 'n hoë brandgevaar in plek, so asseblief wees maar net versigtig. En dan raak dit bloedig warm oor die binneland met later daai trog wat stormweer gaan afbring van ons buurland af oor dele van die Karoo en strek hier oor Bosmansburg, Kimberley en ook 'n paar storms wat later dele van die Vrystaat sal bereik na 'n warm dag met 31 in Bloemfontein. Dit is meestal bewolk in Gauteng, temperature so in die middel 20s met ook net 'n 30% kans dat 'n vinnige reënbui hier en daar kan val. Ons beweeg nou na ons buurland toe en dit is reeds in Namibië waar die goeie reën en storms gaan sien Donderdag as gevolg van daai trog wat strek van die trope al die pad hier van die noorde oor die sentrale gebiede. 'n Paar van daai storms hier wat strek oor Windhoek en Otjiwarongo kan hewig raak en swaar reën veroorsaak. Asook al, asseblief wees maar net versigtig. Dan Vrydag het ons daai trog wat nou strek hier oor Suid-Afrika, veral dele van die Noord-Kaap, die Karoo en die Oos-Kaap en dan later dele van die Vrystaat en Noordwes. Asseblief wees versigtig. 'n Paar van daai storms gaan swaar reën veroorsaak en dit is ook 'n gevaarlike rytoestande veral op die N1. En ons het ook 'n front wat dan ligte reën Vrydag gaan bring vir die suidweste, vroeg Saterdagoggend vir Kaapstad en 'n reënbuie wat hier versprei al langs die suidkus en dan tydens die naweek gaan die storm weer meer noordooswaarts weer skuif, veral oor KwaZulu-Natal met enkele storms wat Noordwes, Gauteng en Hoëveld bereik. Dis al van my af. Onweer mooi weer, geniet jou dag.